Kom ons begin sommer met hierdie oulike video van 'n kalfie net omdat dit die laaste dag is van 'n Nampo in Botawil Vrydag. Dit gaan weer sonskyn en nogals 'n warm middag wees na wat sommige van ons sal dink is 'n koelerige oggend. Vrydag het ons 'n swak koue front wat net gaan gly hier oor die kusgebiede. Hy gaan weer daai band mis inbring vir die Weskus en Kaapstad en dan verwag ons net 'n motreën langs die suidkus. Oosweer sal weer seker maak dit is bloedig warm langs die kus van ons buurland Namibië en daai omgewing sal die kookstyg tot naby aan 40 grade en dan sal dit 'n meestal droë Vrydag wees vir Suid-Afrika met net 'n motreën moontlik hier langs die suidkus en die omliggende gebiede. Saam met daai koue front gaan 'n suidweste wind waai langs die kus van die Oos-Kaap. Hier is daai oosweer wat ons kan sien in ons buurland en ook 'n weste wind wat gaan optel in die Karoo met daai suidwestewind wat sal versprei langs die kus van KwaZulu-Natal Vrydag. Digte mis beweeg oor die Weskus 'n Vrydag asook in Kaapstad, so asseblief onthou om jou misligte aan te sit. Hou 'n veilige afstand tussen jou en die kar voor jou as jy ry 'n Vrydagoggend. Dan is dit gedeeltelik bewolk oor die res van die Wes-Kaap, 'n koelerige dag teen tye met daai koue front wat net gly langs die kus. Hy kan 'n paar druppels motreën inbring vir dele van die tuinroete en die omliggende gebiede. Dan waai 'n westewind hier langs die suidkus met 'n meestal sonskyn dag wat voorlê vir die Oos-Kaap. Maksimum temperature so in die middel 20s met 'n suidwestewind wat 'n later frissel waai tussen Oos-London en 'n Port St. John's. Dan in KwaZulu-Natal gaan daai suidwestewind ook later optel tussen Port Shepson en 'n Durban. Dit is 'n meestal sonskyn dag met 26 in Pietermaritzburg en dit raak baie warm oor die noordelike gebiede. Vroeg die oggend 'n minimum temperatuur van 7 in Standerton en 9 in Ermelo en Emalahleni. Later temperature so in die middel tot hoë 20s en bo 30 grade in Skukuza. Nog 'n sonskyn droë dag lê voor vir Limpopo. Geen reën in die voorspelling nie met temperature wat 30 bereik in die laafveld. Dit is ook bo gemiddeld warm vir die tyd van die jaar in Noordwes met maksimum temperature wat steeds net so onder 30 grade draai. Dan in die Noord-Kaap gaan 'n westewind later optel in die Karoo. Dis koud aanvanklik in Sutherland later 22 mistig langs die kus, maar baie warm in Springbok en dit raak ook warm oor die noordelike gebiede. Die oggend 'n minimum temperatuur van 3 in Bloemfontein asook in Bethlehem soos genoem, middel 20s daai omgewing van Botawil met later hoëvlakwolke wat inbeweeg vanaf die weste. In Gauteng gaan 'n suidewind waai, maar dit raak steeds warm tot baie warm met 28 in Pretoria. Ons beweeg na ons buurland toe waar oosweer gaan seker maak dis bloedig warm in Lüderitz en Wolfsbaai net 3 grade onder 40 grade die middag en dan sit ook 'n sonskyn dag in die noorde. Uiteindelik jou naweek weer voorspelling is Saterdag gaan aan lande gevloei, koeler weer inbring met ligte reën oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal en dan tog steeds daai band mis wat 'n Saterdag en Sondag sal beweeg hier oor die Weskus en ook hier in Kaapstad, maar 'n sonskyn 'n Sondag vir die res van Suid-Afrika met temperature wat steeds draai naby aan die hoë 20s. Dis al van my onoor mooi weer. Geniet jou Vrydag.